Maar en self met die mekaar lewe van my, staan ek elke oggend op en ek sê vir myself, "Sarie, you fabulous." Want ek gaan nie toe dat iemand anders vir my moet sê of my oortuig nie. Ek weet al reeds. Okay, dis waar wat ouma sê, maar daar's niks fout daarmee om so af en toe jouself te bederf nie. Jy is 100% reg, Marina. Maar jy ook moet besef dat ons almal se taste is verskil. Ons wil verskillende dinge hê. In my geval sal ek die bietjie hare van my onder die doek bymekaar skraap met 'n hark en so klein bolletjie maak, hulle net soos na iets. Maar die naels los jy net so. Hier kom niks ling-ling aan nie. Okay, dan as ouma so sê. In elk geval, hoeveel vroue het jy al gesien met mooi lang naels wat gedoen is met ling-ling op het hulle fight gewen? Eintlik baie min. Maar mense doen ons nie mense naels om te fight nie. Presies. Maar net wanneer jou naels mooi gedoen is, uitstap by die salon, stuur die duiwel 'n fight direk na jou toe. Iemand kap jou binne in jou gesig en jy verloor jy automatically, want hy lang naels kan niks doen nie. Marina! Marina! Ja, en Sylvia. Kan sê vir my, het jy daar in ons besigheidsrekening het geld getrek? Nee, wanneer? Ek weet dit is weg. Wat is weg? Die geld is weg. En Sylvia, haal gou net vir my asem. Dan sê aan Sylvia weer. Daar is nog tyd vir asem, die Marina. Ons bankrekening is dolleeg. En Sylvia, sê asseblief aan Sylvia sy serieus. Ek is dood ernstig, kind. Wag. Hey. Wag. Wil jy vir my sê julle is besteel? Wat ek sê, Sarie, ons beroof ons rekening is leeg. Hey! Hey! Ek het gedink Marina die geld miskien 'n ander rekening oorbetaal. Nee, ek was seker 2 weke terug laas op die account. Ek het te veel geworry nie van dat broer Kosie oorgevat het. Sylvia? Waar's Kosie? Ek weet nie, Sarie, hoekom vra jy? Ek het 'n paar vrae vir hom. Hoekom wil jy Kosie ondervra? Want het is onnodig dat julle twee, jy moet staan julle koppe breek oor geld wat weggeraak het, terwyl die financial director probleme moet kom oplos. So ek vra weer, waar's Kosie? Ek weet nie, Sarie. Ek bedoel aan weet nie. Sylvia, aan Sylvia weet nie. Net wat ek sê, Marina, ek weet nie waar hy is nie. Sylvia, jy deel 'n huis met daai man en Lord knows wat ook nog wat ek aan wil dink nie. Maar dit maak nie sin dat jy wil hê ons moet glo jy weet nie waar Kosie is nie. Weet jy, Sarie, ek worry nie waar julle glo nie, man. Ek sê mos, ek weet nie waar Kosie is nie. Hy het hier gestaan, hy is toe gekom nie. Het aan Sylvia hom probeer bel of iets? Ja, kind, maar die foon dan de hele tyd oor na voicemail toe. Ja. Daar is julle antwoord. Dis wat se antwoord, Sarie. Daai stuk ding van jou het julle besteel en ek het dit voorspel. Nee, Sarie, nou gaan jy te ver. O nee. Kom ek oor na die feite. Is dit vir jou te toevallig dat die geld en Kosie saam verdwyn terwyl hy al een is behalwe julle twee wie toegang het tot hy business account nie? Dink bietjie ouer. Presies. I rest my case. Hi daar, Sarie van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.